dikwels is die laaste strukture wat staande bly wanneer die platteland verval, 'n boerevereniging, 'n kerkraad, 'n skoolkomitee. In die hart van elke dorp in hierdie land staan daar 'n kerk, 'n kerkgebou. En vir ons aan die kant van sinodes en strukture is dit 'n vraag, wat is besig om met daardie geboue te gebeur wanneer die mense minder word? So wat is die uitdagings? Wat is die nood van kerke op die platteland? Eerstens, verarming en verval, net soos wat met die gemeenskap gebeur. Kerke in ons land het armer geword. Tweedens, minder mense. En hier is 'n belangrike ding wat ek, en hier is hele klompie dominees en pastore hier onder ons, ons sit stil en luister na julle. Maar hier is 'n boodskap wat ons as kerke moet teruggaan. Die een ding wat ek gister en vandag weer gehoor het, so, en ek, excuse, maar so lank as wat die kerk aan hulle self dink as wit en Afrikaans, met alle liefde en deernis, want ek bid in Afrikaans en ek is wit. Maar wat hoor ons by julle? Die stories van dorpe en gemeenskap is omgedraai toe julle die hande oor die grens gesteek het. So lank as wat kerke in 'n kultuur vasgevang is, sal ons net minder word en kleiner. Ons kry die boodskap, swart kerke, wat vir ons vra, kom help. So, dis hoogtyd dat die kerke hoor wat julle geleer het. Hoe sê almal nou, ons moet weet wat julle weet, wat ander nog moet, nee? Ons moet daar die hande uitsteek. Goed, die uitdagings, die nood, verarming, minder vaardighede, en 'n goeie ding, minder sekerhede. Ons is allemaal in dieselfde bootjie. Een kerk kan nie een kant op die hewel bly staan, lig en sout probeer wees, terwyl alles rondom ons vergaan nie. Alles wat ek gesê het, wat uitdagings is, is natuurlik ook geleenthede. Ons kan dit omdraai. Ons kan dit omdraai om ruimtes te word, mense te wees van hoop en heling. En dan sit terug by daardie kerkgebou in elke dorp. Wat gebeur alreeds by daardie geboue? Ek gaan enkele voorbeelde gee. As dit nog nie by jou kerk gebeur nie, vat die boodskap terug. Kerkgeboue wat gedeel word as ruimtes vir aanbidding, deur verskillende gemeentes, verskillende groepe, verskillende tale, verskillende musiekstyle in dieselfde kerkgebou reg deur 'n Sondag. Kerke wat klaskamers het, nie net sondagskool gee nie, maar waar ECD learning centers begin opkom, waar 'n dokter 'n spreekkamer kan inrig. Waar moet daar die lokale hierdie week leeg staan? Kerkerwe wat plek word vir wat bronne is. Ek weet van gemeentes wat hulle boorgate en watertank opgesit het met 'n sonpaneeltjie. Dis veilig, daar skoon water vir wanneer die dorp nie het nie en mense daar kan kom water tap. Ek weet van kerke wat hulle sonpanele aan hulle rekenaars koppel en gratis wifi aanbied vir kinders wat nie elders wifi of data het nie. Die kerkkombuise wat kerk wat sopkombuise word. Kerksale wat bergruimtes word, en ek kan twee voorbeelde noem, ons eie gemeente, die dominee bel van 'n buurgemeente, hier is 'n skenking, hier is 20 ton mielies wat afgelaai moet word, waar laai jy dit in die stad af? Ons het die kerksaal se deure oopgemaak en gesê, kom laai, tot maandag dat jy tyd het. Die kerkgebou op Jagersfontein, wat die kerksaal oopgemaak het, so dat gift of the givers, die kosvoorrade na daar die ramp daar kon aflaai. Kerkraadvergaderings wat koördineringsnetwerke begin vorm, kerkfondse, en ek gaan net twee voorbeelde noem. Die NG Kerk in die Vrystaat gee vir elke ring, julle weet dis 5 of 6 gemeentes, hier gaan die ligte aan, pas by wat ek wil sê, gee vir elke ring 75.000 rand per jaar. En daar agter sit Werner Burger, hulle is van die ring van Smithfield. Weet julle waarvoor hulle daardie geld gebruik? Hulle het 'n brandbestryding opleidingskursus vir boere en hulle werkers by Smithfield by Gariepdam aangebied. Kerkgeld wat gemeenskap begin dien. Dan sit sout en lig.